Welkom by Koffie en Kwadrate. Ons is huidiglik besig met die analitiese meetkunde reeks en ek is bly om te sê dat die eerste een dink ek het goed gegaan. En ek hoop julle het 'n klein bietjie meer insig gekry oor wat analitiese meetkunde eintlik behels. Nou, vandag is dit les 2 en is koördinate en hoe om punte te plot. Nou, die lesdoelwitte is dat jy aan die einde van hierdie les behoort te verstaan wat 'n koördinaat beteken, hoe om punte korrek op 'n kartesiese vlak te kan teken, die verskil tussen x en y waardes te verstaan en te kan bepaal in watter kwadrant 'n punt lê. Alright, so kom ons nog 'n klein bietjie hersiening. Wat is 'n koördinaat? Nou, 'n koördinaat kan iets wees soos x en y, want dit is hoe ons weet watter getal of waarde die x is en watter waarde die y is, okay? Byvoorbeeld, a is 4 en 3, so die x-waarde is 4 en die y-waarde is 3. Dit bestaan uit twee dele, die x wat 4 is en die y wat 3 is. Okay, nou weet ons dit. Onthou nou net hierdie reël. Loop eers langs die x-as, dan beweeg jy op of af langs die y-as. So ons gaan eers vir die x-as die waarde vind en dan daarna die y-as se waarde vind. Okay, 'n maklike manier om dit te onthou is x kruis die straat links of regs, y klim die leer op en af. Okay, so hoe plot ons 'n punt? Kom ons plot A, 3 en 2. Okay, so kom ons teken gou ook net ons kartesiese vlak. Ja, so. Is nou 'n bietjie klein, maar dit sal werk. So ons begin by die oorsprong wat, soos julle kan seker onthou, die oorsprong is mos 0 en 0. Okay, so hierdie is die oorsprong. Okay, so dan gaan ons daarby begin. Dan beweeg ons volgens die x-waarde en die x-waarde hier is 3. So hy gaan 3 plekke regs, 1, 2, 3. Okay. Dan die derde stap is, ons beweeg volgens die y-waarde. Die y-waarde is 2 plekke op, so dis 1, 2. En dan eindig ons hier by A is 3 en 2. Okay. Kom ons kyk na negatiewe waardes. Kom ons sê, ons het B minus 4 en 3. Okay, so kom ons teken weer ons kartesiese vlak. Okay, dit behoort te doen. So ons begin by stap 1 en dit is dat ons x moet volg, okay? So as ons x volg, dan is dit 4 eenhede links en 3 eenhede op. Dan lê dit omtrent hier. En jy moet maar altyd byskryf B minus 4 en 3. Dis nou nie baie mooi nie, maar jy kry die punt. Daarom kan ons sê punt B lê in minus 4 en 3 en dit is in kwadrant 2. Hierdie A wat ons nou heel eers gedoen het in die groen, dit is kwadrant 1. B is in kwadrant 2. Alright. Sê nou maar ons het gehad, ek gaan nou sommer dieselfde kartesiese vlak gebruik met 'n ander kleur. Sê nou maar ons het gehad, C en is minus 2 en minus 5. So ons beweeg eers met die x-as, so dis 1, 2, 2 links,
en dan 5 af, 1, 2, 3, 4, 5, en dan lê dit hier. Ok, en dan skryf jy altyd maar net by C is minus 2 minus 5, maar ek gaan nou nie dit doen nie, dan daar is nie baie spasie nie. Alright, nou punte op die asse, nie elke punt lê in 'n kwadrant nie. Soms lê 'n punt op 'n as. So, wanneer y gelyk is aan 0, dan kan jy 'n voorbeeld hê van sê maar A 5 en 0. Ok? Dan lê die punt op die x-as, want die y is 0. Daar is geen y-waarde. Ok, so dit sal sê nou maar hier lê. Dan maak jy jou kolletjie. Dis A. Of jy kan 'n punt kry wat op die y-as is. Dis wanneer x gelyk is aan 0. Sê nou maar B is 0, punt minus 4. Dan teken jy jou lyntjies. Daar's geen x-waarde, dis 0. Maar daar is 'n y-waarde en dis minus 4. Dan teken jy jou kolletjie daar. Alright. En dan het jy natuurlik die oorsprong. Dis waar x 0 is en y 0 is. En hy lê net hier. Daar, waar hulle kruis. Nou, die belangrikste fout wat leerders maak, is as hulle sê nou maar, P is 2 minus 6 het, en dan gaan hulle eers 6 af en dan 2 regs, maar dis verkeerd. Die volgorde is altyd, eerste die x-waarde, dis 2 regs, en dan tweede die y-waarde, dis minus 6, so 6 af. So, kom ons sê, kom ons gebruik gou 'n paar punte. Ok? Kom ons sê, jy het punt A en 2 en 5. Jy het punt B, dis minus 3 en 4. Jy het punt C, dis minus 5 en minus 2. En jy het punt D, dis 6 en minus 4. So, hier is die waardes positief en positief, negatief en positief, negatief en negatief, positief en negatief. So, as albei positief is, dan is dit kwadrant 1. As hy minus en plus is, dan is dit 2. As hy minus en minus is dit 3. As dit plus en minus is, dan is dit kwadrant 4. Alright. Nou, ek kan met julle 'n oefening doen, waar ons die punte dalk plot. Ek gaan nou lekker groot een maak, sodat ek almal kan doen op hom. Reg. Ok, so kom ons sê, ons het A van 4 en 3. So, ons gaan eers die x doen, dis 1, 2, 3, 4 en 3 op. 1, 2, 3. En ons plot hom daar. Ek gaan nou nie die A, 4 en 3 by die punt skryf nie, maar dit is gewoonlik 'n goeie idee om dit te doen. Dan het ons B, minus 5 en 2. So, ons gaan eers die x-as doen. Dit is 1, 2, 3, 4, 5 en 2 op, 1, 2. En ons plot ons puntjie daar waar hulle kruis. Weereens skryf jou B minus 5 en 2 by. Dan het ons C. Minus 3 en minus 6. Weereens, ons begin met die x-as. Is 1, 2, 3 links. En 1, 2, 3, 4, 5, 6 af. En jy maak jou puntjie en jy skryf C by, maar ek gaan nie nou nie. En dan ons finale enetjie, D 7 en minus 1.
dan gaan ons 7 regs, 1, 2, 3, 5, 6, 7 en 1 af. En daar het jy jou punte geplot. Alright, maar dis nou nog nie die einde nie. Sê nou maar, ons wil net gou vinnig 2 kwadrante bepaal. Net sommer vinnig tweekies. Alright, sê nou maar jy het E minus 8 en 6. Alright, so ons weet minus 8 is in die linker kwadrant, of een van die linker kwadrante, en 6 is positief, so dis iewers bo. So links en bo beteken dit is die tweede kwadrant. Sê nou maar jy het F, 9 en minus 3. Watter kwadrant is hy? Dit is positief, want die x-waarde is positief, maar is 'n negatiewe y-waarde, so dit is kwadrant 4. Alright, so kom ons nou gou 'n opsomming van wat ons vandag geleer het. Koördinate word mos geskryf as x en y. OK, dit het ons. X kom altyd eerste, y kom altyd tweede. Ons begin by die oorsprong, en dan beweeg ons eers horisontaal, en dan beweeg ons vertikaal. Die goue reël is x voordat y gaan. Nou ja, ek hoop julle het dit geniet, en dankie dat julle bygewoon het.